Mense, goeiemôre, goeiemôre, so julle voel baie dankie dat almal hier teenwoordig is. Soos jy sien, is ons maar min op die oomblik, maar daar's nog manne wat besig is op hulle eie plekke en ek weet nie hoe kwaad doen die dinge nie. Maar baie welkom julle en baie dankie dat julle woord alletjie weet. Baie dankie dat julle die boeremusiek klap ondersteun. Ek dink hier vanaf gaan ons van krag tot krag gaan en met soveel harte op die regte plek van die dinge net werk. Ons het agter die skerms vir al die ding gedoen en daar's altyd 'n stil ou of 'n persoon of 'n dame wat iets doen wat ons nie van weet en baie dankie aan almal. En om die ding net aan die gang te sit het ons hierdie twee manne hier soos Jan Peers van Oranje Hoek, Hendrik Nel, en Smit, ek ken julle seker almal, julle het hier die land as genoem 'n diamond en 'n half. Die manne het baie ver gekom van ons Oranje af. Ag, almal. Van Oranje Hoek. Sorry. En ek dink die manne kan die ding doen. Ons gaan vanaand die hele rukkie deurgaan. As nog 'n berg, goeiemôre. En hulle gaan ons 'n skaapie braai. Hierso is eetes beskikbaar by die klub self. Jou drankie kom is vir jou eie sak. En vanaand sal spelers en hulle gades en die familie wat na half gegee het sal ons 'n etiketjie vir gee langs in die saal. Ja, as daar iets is wat iemand wil byvoeg, laat my net weet. Dankie vir die kamera mense, spesifiek vir die Heerskyn klub en die manne agter die bar. En waar is my groot oom? Chris die hond, leefskietklap spesifiek. En Hans, dankie vir jou input hierso. Ons waardeer dit baie, baie. Baie dankie.